die olifant vat vanaand, daar het iemand na die perrekar, dat ons bietjie rondsleep. Ons het patryg het maar. Nee, dit is van die visse. Dis om luxury koffie hierdie hoor. Yes, ja. Trek af. Wow, genade. Ons sal die fietsie moes saamgebring het. Nee, van hierom kyk het die kinder. En die vriende van die moet saambring, dat sê vir ons kon wys hoe word dit gespuit. George. Dat is een vat soos hy vat. Ons moet lepels kyk. Eet of drink. Hoe is het myne? Ja, ek wil vir jou nog eens gegooi. Jy het altyd geel haar, ek voel dit nie. Ek nie geel nie, stapel. Maar dis juist.